sword in Leinster, we pause to be with you. Ons worden getuig van die grootheid en almacht, may we always speak about you. Mag die vraag wat ons vraag, u aan ons openbaar, may the questions we ask be about you. U het ons geleerd om ander te acht. We value all people as you showed us to do. Maak op ons oren om ander te worden. Met een oprechte hart of een zachte schouder. Let us listen sincerely to everyone as we welcome them. Welkom by hierdie elektroniese erediens. Dit is Koninkrykstyd. Die tyd van die jaar vier ons dit en gedenk ons die feit dat ons 'n koning het. Kom ons doen dit deur die volgende lied saam te sing. Is born and were all in born.
Julle kom ons bid saam, asseblief. Here, by wie daar trou liefde is, by wie verlossing seker is, hoor my as ek roep en luister toch. Ek wacht op die Here, want by U is daar vir my vergifnis. My siel wacht op U Here, meer as die nachtwachte wacht op die dagbreek, want U waarborg die vervulling van U woorde. Ek vertrou op U Here, want alleen by U is verlossing seker. In U genade word ek vergewe, en aan my sondes en ongeregtigheid dink U nie meer nie. U alleen is my verlosser. Mag die woorde van my mond en die oordenking van my hart goed wees voor U. O Here, my rots en my verlosser. Amen. Ons skriflesing vir vandag is Markus 5. Ons lees daarvan vanaf vers 21 tot en met vers 43. Nou, Markus maak by meer as een geleentheid gebruik van wat ons nou sou noem die toebroodjie effek. Dit is wanneer hy 'n verhaal begin vertel en dan die verhaal onderbreek met 'n ander verhaal, om dan na die tweede verhaal net weer terug te val in die eerste verhaal soort van klaar te maak. Markus gebruik die techniek om een soort van vonke te laat spat tussen die twee verhale. So, kom ons lees Markus 5 vers 21 tot 43. Jesus het daarna met die skei teruggevaar oorkant toe, en toe hy nog daar by die see was, te groot menigte om hom saamgedrom. Een van die raadslede van die sinagoge, een man met die naam Jairus, kom toe na hom toe. Net toe hy vir Jesus sien, val op sy knieën voor hom en smeek hom dringend: "My dogterkie lê op haar uiterste, kom lê tog die hande op haar, so dat sy kan gesond word en lewe." Hy het saam met hom gegaan, en groot menigte het agter hom aangegaan, en hy het van alle kante af teen hom gedruk. Daar was ook 'n vrou wat al vir 12 jaar lang aan bloedvloeiing gely het. Sy het baie gely onder die behandeling van talle dokters, en het alles wat sy gehad het daaraan bestee. Sy het echter geen baat daarby gevind nie. Haar toestand het eerder vererger. Sy het van Jesus gehoor en in die gedrang nader gekom en van agteraf aan sy klere geraak, want sy het gedink: "As ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word." En dadelik het die bron van haar bloedvloeiing opgedroog en sy kon aan haar liggaam agterkom dat sy van haar kwaal ontslaaf was. Jesus het ook self onmiddellik geweet dat daar van hom krag uitgegaan het. Hy het hom in die gedrang omgedraai en gevra: "Wie het aan die klere geraak?" Sy disippels het hom geantwoord: "U sien toch dat die mense van alle kante af teen u druk, en dan vra u nog: wie het aan my geraak?" Hy het rondom hom gekyk om te sien wie dit gedoen het. Die vrou het geskrik en gestaan en bewe, want sy het besef wat met haar gebeur het. Sy het toe voor hom op haar knieë geval en vir hom haar hele geskiedenis vertel. Daarna sê hy vir haar: "Dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede. Wees vergoed van jou kwaal genees." Terwyl Jesus nog met die vrou praat, kom daar mense van die raadslid van die sinagoge se huis af en sê vir hom: "U dogter het gesterwe. Waarom val u nog ons leermeester lastig?" Jesus het echter in die een oor gehoor wat daar gesê word, en hy sê toe vir die raadslid van die sinagoge:
moet jy nie ontstel nie. Bly maar net glo. Jesus het niemand behalwe Petrus, Jakobus en Johannes, die broer van Jakobus, toegelaat om verder saam met hom te gaan nie. Hy kom toe by die huis van die raadslid van die sinagoge aan en sien die hele gedoente van mense wat verskriklik huil en te kere gaan. Hy het ingegaan en vir hulle gesê, wat raas en huil julle so, die kindjie het nie gesterwe nie, sy slaap net. Hulle het hom uitgelag. Het allemaal beveel om uit te gaan. Het net die pa en die ma van die kindjie en die drie disciples wat by hom was, saamgeneem en in die kamer ingegaan waar die kindjie was. Hy vat die kindjie se hand en sê vir haar, Talita kum, dit beteken dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. Dadelik het die dogtertjie opgestaan en begin loop. Sy was al 12 jaar oud. Die mense was stom van verbasing. Hy het hulle toe streng opdrag gegee om niemand anders daarvan te laat hoor nie en gesê, hulle moet vir haar iets gee om te eet. Mense, so tot sover die tekst vervolgend, ek het om gedink om so vir die eerste ronde soort van net die tekst te praat en dan miskien een paar opmerkings in jy te maak. So Markus begin deur te fokus op die groot skare mense wat by mekaar is. Moontlik het hulle vir Jesus ingewag, soort van op die strand, naby die hawe in Kapernaum. Belangrik is dat dit baie mense was. Dit was skare mense wat daar gewag het. Dan teken Markus vir Jairus as een van die groot, kom ons noem het maar, groot koppe van die kerk van daai tyd, een van die sinagoge hoofde. Hy was waarschijnlijk nie al die, want hulle praat van een van die hoofde, het na Jesus toe gekom. En dan in die totale gebaar van aanbidding, val hy voor Jesus neer en smeek hom, om toch net te kom en sy hande te kom lee op sy dogtertjie, dat sy kan gesond word. Nou, behalwe dit het totaal ongewone en selfs onverpaste handeling was, was het heeltemal vreemd van hierdie belangrike man, leier in die kerk van sy tyd, om dan nou na Jesus te kom en voor hom neer te buig en om te smeek om sy dogtertjie gesond te maak. Maar wat uitstaan, is natuurlijk, kom ons noem het maar, die geloof van Jairus. Geloof in die sin van, dat hy al sy hoop, al sy verwagting, op Jesus stel, vir die gesondheid, die geneesing van sy dogtertjie. En dan vers 24, elke ouer wat dalk al siek kind gehad het, sal weet wat so'n situasie aan die ouwer doen. Jesus reageer dan onmiddellik op Jairus' versoek en vertrek saam met die skare mense op pad na Jairus' huis toe om dan nou die kindjie te gaan gesond maak. Maar dan onderbreek Markus die verhaal. Nou, Jairus was soort van high profile man in die gemeenskap en sy dogtertjie is sterwend. Daar is een dringendheid aan Jesus op pad wees na Jairus' huis toe. Maar terwyl Jesus hom dan haas na Jairus toe, stop hy by hierdie eenvoudig vrou. Een vrou wat onrein is as gevolg van haar bloedvloeiing, waarschijnlijk een of ander menstruasieprobleem wat sy gehad het. En omdat sy onrein is, mag sy geen contact met mense gehad het nie, en was hy dan ongeskik om in die tempel te gaan aanbid. So Jesus stop by haar, een vrou wat 12 jaar lang al siek is, al haar geld op dokter spandeer het, nodeloos, sy beer deur die skare, om net aan sy klere te raak, want het sy gedik, as sy net aan hom raak, sal dit genoeg wees. Nou by hierdie vrou, stop Jesus, onderbreek hy sy haas, na die dogtertjie van Jairus, om aandag aan haar te gee. Sien die soort van die vonke, tussen die twee verhale.
Of sy nou daar mag wees of nie, is die verharingpunt nie. Om aan Jesus sy klere te raak, sou vir haar genoeg wees. En ook sy, soos Jairus, het niks en niemand anders waarop hulle loop kan vestig nie. Ook haar vertroue vir uitkoms, ook haar vertroue vir gesond word, is geheel en al op Jesus ingestel. Hy is immers haar enigste hoop. En dan vers 29, wat dan gebeur is, dat sy raak aan Jesus' kleren en sy word sy meer gezond. Sy kan aan haar lichaam voel hoe sy gezond word. Absoluut aangrijpend. Jesus weer, hy voel iets anders. Hy voel dat daar kracht van hom uitgegaan het. En dan draai om en doen die vreemdeling op, te vraag wie aan hom geraak. Die disciples is verbaas, hulle is verstom, want ek bedoel, dit is een hele gedruk en een gestoterij. Die mense raak hele tyd aan mekaar. Maar voordat Jesus kan sê, val die vrou self in aanbidding voor hom neer en stort letterlik haar hele geskiedenis voor hom uit. Onthou nou, Jairus staan waarskynlik daar en rondtrippel van haastigheid, want sy dogtertjie is stervend. Jesus stop by hierdie dame, ag haar deur na haar story te luister, en sy vertel letterlik haar hele geskiedenis van 12 jaar vir hom. Nou, iets hiervan is natuurlijk typisch van Markus. Die evangelie van Markus teken vir ons een prentjie van die kerk as een plek waar een mens oor grense gaan. En vir al grense wat afgebreek word in Markus, is die grense oor en na die randfigure van die samenleving. Die kerk is vir Markus een plek waar die eenvoudigste van die eenvoudiges geacht word. Dan vers 34, dochter, jou geloof het jou gered. Teen sulke weerloosheid is Jesus soort van nie bestand nie. En hy maak haar dan inderdaad sy meer gezond. Spreek haar aan as dochter, interessant, terwyl hy omtrent dieselfde ouderdom kon wees, weer eens om te sê dat Jesus onderskei nie tussen 'n belangrike man se dogtertjie en 'n onrein vrou wat baie siek is nie. Vir hom is al twee dogters, iets van 'n vader, 'n pa figuur, iemand wat daar is om vir hulle ook dan nou te help. In vers 35, terwyl Jesus nog aan die praat was met die vrou, kom die mense van Jairus se huis af daan en sê, hou op, moenie Jesus se tyd mors, wees te laat. Jou dogtertjie is dood en dis finaal. Jy kan die finaliteit soort van in hulle stem hoor wat vir Jairus net sê, alles is verby, moenie meer vir Jesus pla nie, het hom nie meer lastig val nie. Dan vers 36, sê Markus dat Jesus het toevallig gehoor wat die mense van hom gesê het. Die Grieks kan ook 'n bietjie anders vertaal word, kan ook staan dat hy het hulle geïgnoreer. Die Engels sê weer, paying no attention to what was said. Dis asof Jesus so die opdrag wat die mense nou vir Markus kom, ach vir Jairus kom sê, moet dit ergens nog opneem nie. Maar hier is jy, moet nie bang wees nie, glo net, ek is op pad. En dan vat Jesus vir Petrus, Jakobus, Johannes saam en hulle gaan na Jairus huis. Die dame wat in bloedvloeiing gelei het, is verby. Haar story is verby. Die story vir eindig half oop, of dit maak net klaar, en ons lees nie weer van haar nie. By die huis aangekom, is daar een groot rumoer, soos die mense te kere gaan, en treur, daar was die daad het, ons weet allemaal mos, mense wat soort van gehuur is en betaal is, om te kom treur, die hele ding van mense wat gehuil het, te kere gaan buitenkant. Jesus spreek het aan en vraag, wat gaan nie aan? Want die kind slaap net. Die
teenoor die gelovige reactie van iemand soos Jairus, kry ons dan die ongelovige reactie van die skare, wat vir Jesus uitlag en sê, weet, wat gaat hier aan? Sy is dood. Dood is finaal. Jy kan niks daaraan doen nie. So wat is grap? Wat is grap maak jy hier? Dit is reg iets om oor te lag. Want Jesus, wie hy is, hoe hy doen, wat hy doen, is inderdaad lagwekkend vir die mense wat hom nie ken nie. Kom in die kamer, in Aramees, die taal wat Jesus gepraat het, sê Talita kom, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. Sy staan op, loop weer, sy was 12 jaar oud, en hy vraag vir haar in die verbasing, dat iemand toch asseblief vir ietsie gee om te eet, waarschijnlijk ook om te wys dat sy regtig waar lewe, en dan die bekende, in baie van die evangelies, die swyg opdrag, dat hulle nie vir iemand moet hiervan vertel nie. Nou, daar is mense wat beweer dat het is om die kind te beskerm, soort van, om seker te maak dat sy nie blootgestel word nie, maar as die mense breë verband lees van ander verhale wat ook so eindig, gaan het waarschijnlijk daar dat Jesus sê, dis is die manier hoe ek geken wil en onthou wil word nie. Ek is nie die groot wonderwerker nie. Ek is nie die een wat links en rechts mense gezond maak nie. Op hierdie punt is Jesus op pad kruis toe. En hoe hy onthou wil word as Jesus die gekruisigde. Nie as Jesus die wonderwerker, Jesus die Superman nie, maar as die gekruisigde. En daarom die opdrag, om nie vir mense te vertel van die wonders nie. Hulle gaan sien as ek aan die kruis hang, wie ek regtig is. Nou mense, dit is sommer net so vinnige voorvlug deur die tekst. Ek het gedink om toch net een paar lijne verder te trek. Dalk is alles reeds gesê, maar kom ek probeer maar om nog een paar lijne verder te vat. In 1946 in Bonn, tydens die verwoesting van die Tweede Wereldoorlog, hou die theoloog Karl Barth klomp lesings vir een groepie gelowiges wat elke dag een klein gebouwkie by mekaar kom. Rondom hulle in Bonn is net ruïnes, alles is plat geskiet. 70 miljoen mense is wereldwijd dood. Wereld was totaal al ontnuchter. Na die eerste wereldoorlog gedink, so iets kan en sal net nooit weer gebeur nie. In die tyd soos hierdie, sê Bart dan in sy inleiding, vraag jy wat jy ten diepste van God glo. Jy probeer ook achterkom hoe die kerk oor die eeuwe in tye soos hierdie oor God gedink het, wat hulle gedoen het, wat hulle gesê het, wat het in tye soos hierdie hoop gebring, wat het in tye soos hierdie troos gebring. En dan is het interessant, dan begin Bart sy reeks lesings deur te sê, ek glo in God die Vader. Ek glo in die Heere Jesus Christus. En ek glo in die Heilige Gees. Die apostoliese geloofsbelijdenis. Nou mense, ons het nie meer die genade die Tweede Wereldoorlog, en die is voorbij. Maar ons het vir COVID-19. En die vraag is, wat beteken hierdie woorde wanneer iemand aan COVID sterf, wanneer een gesin die een na die ander siek word en doodgaan? Wat beteken hierdie woorde vir een vrou wat aan een ongeneeslike siekte ly, of een dogtertjie wat op sterwe ly en doodgaan? Wat beteken dit vir die pa of die ma langs die bed? Nou, jy sal besef, mense, dis met groot huivering dat ek een paar opmerkings oor ons tekst maak. Dis een ingrypende verhaal. Maar hoe meer ek het lees, hoe meer kom ek onder die indruk dat ek het of glad nie verstaan nie, of hoogstens verkeerd verstaan. Dis asof ek sukkel om iets tussenin te kry,
En mense wat lyk vir my gesond is. Mense met wie het goed gaan. Hulle lees die verhaal makkeliker. Hulle kan makkeliker met een verhaal soos hierdie saamleef. Er is mense wat by die sterfbed van die geliefde staan. En wat bid dat hy of sy gezond moet word. En vooral wanneer dit nie gebeur nie. Wat sukkel met die verhaal soos hierdie. En ek hoop dat in ons kuier, die helpte dak, toch op een manier. Die eerste ding wat vir my uitstaan, is natuurlijk die hele kwestie van geloof. Nee, die saak van geloof. Ek denk dit is een goeie plek om te begin. Want ons sien dat geloof inderdaad een baie groot rol in hierdie verhale speel. Ons kan dit nie miskyk nie. Albei persone, sy geloof is eintlik op een manier verstommend. Ons het te doen met een baie belangrike geestelike leier, wat dan nou ongehoord, so van onvanpas, voor Jesus neerweg en sê, kom leen het jou hande, kom sit jou hande op my dochter, dit sal genoeg wees. As jy daar kom, sal sy gezond word. Jesus besef die erns, en daarom haas hy ook soom toe. So ook die dame van ons verhaal, as gevolg van 'n siekte van 12 jaar, het sy uitgemergel, sy is in haarself leeg, moedeloos, alles gegee wat sy kon, en hier kom sy, en sy gooi haarself soort van oorboord, en waag dit om te dink, as ek aan Jesus se klere kan raak, sal dit genoeg wees. Genoeg wees om gezond te word. Nou dit mense, as dit nie geloof is nie, dan weet ek nie wat geloof is nie. Echter baie belangrik om te onthou, ook hier, soos by die ander genesingsverhale, gaan dit in ons verhaal nie oor Jairus se dogtertjie nie. Dit gaan ook nie oor die vrou wat siek is nie. Dit gaan ook nie eers oor hulle geloof nie. In genesingsverhale gaan dit oor God. Ons verhale, mense, gaan oor Jesus. Die een in wie God aarde toegekom het. Die een in wie die koninkryk van God aangebreek het. Die een wat op hierdie oomblik wat die verhaal afspeel, op pad is om in die kruis op Golgotha die skuld en die gebrokenheid van die wêreld op hom te neem. Het gaan in ons verhaal nie oor hoe ek glo nie. Het gaan in die verhaal ook nie oor die feit dat ek glo nie. Het gaan oor die feit in wie ek glo. Ons verhaal gaan nie daaroor dat almal wat siek is en genoeg glo, gezond sal word nie. Asof geloof een stuk gereedskap is waarmee een mens vir Jesus kan skryf nie. Daar word in die Bybel net 3 keer van een groot geloof gepraat. En elke keer word het van die heiden gesê. Ons verhaal gaan oor 2 mense wat in hulle self niks het om aan te bied nie, maar met leë hande voor Jesus kom staan om te ontvang wat hy vir hulle bring, om te ontvang wat hy vir hulle in gedagte het. Ons verhaal gaan nie oor ons geloof in Christus nie, maar oor ons geloof in Christus. Die klem val nie op ons geloof nie. Die klem in die verhaal val op Jesus. Van sien, sê nou maar, die verhaal het oor ons geloof gegaan. Dit sou verskriklik wees. Ek sou heeltyd wonder of ek genoeg geglo het of nie.
wanneer is mijn geloof nou net genoeg dat iemand gaan gezond worden? Of net niet genoeg dat iemand zal doodgaan? Nie? En als iemand dan niet gezond wordt nie, en sterft, wie se skuld is het dan? Sien, as ek klim op mijn geloof le, dan wordt het mijn skuld. Als iemand die gezond wordt nie. Dan wordt ek die verantwoordelijke persoon voor iemand zijn dood. Dit moet verskrikkelijk wees om daarmee samen te leven. Om die klim op Jesus te laat val, is bevrijdend. Nou is die rugzak van bekommernis en van vrees niet meer op mijn rug nie. Maar Jesus dra dit nou. Het is op zijn rug. Hij dra ons laste, lees ons en leer ons van hom. Sien, die sleutel mense in ons verhaal lee dus in de verhouding van totale afhankelijkheid van die Heere Jesus zelf. Wanneer mijn geloof op hom gerig is, dan kom Godse kracht in werking. Maar geloof dan niet als een prestatie, nie, maar als een daad van gehoorzaamheid, van een inval bij Godse wil, van een skikking met wat God voor mij in gedachten heeft. Geloof is en blij een leerhand wat gereed staat om Godse wil voor mij te ontvangen. En so nooi ons twee verhalen ons uit om te blijven gloeien in die een wat ons leven in sy hande het. En of ons leven en of ons gezond wordt, of ons het een ernstige ziekbed het opstaan en of ons doodgaan, hij is ons troos in leven en in sterven. Want daar is nie een beter plek als om uit zijn hand te leven nie. Misschien jullie sal achterkom, daar is een belangrijke vraag wat gevraagd moet worden. Waarom word mense ziek? Waarom gaan mense nog steeds dood? Ik bedoel, dochtertje van Jairus is toe ook maar weer dood. Die vrouw met haar bloedvloeien geleid, waarschijnlijk dan maar aan een ander ziekte, is ook weer dood. Zelfs Lazarus is weer dood, behalve als een van jullie hem daar onlangs in een mol gezien heeft. Kom, gebeurt dit? Nou, dat is baie hier geskryf natuurlijk. Prof. Willie Jonker het onder andere daar geskryf hier in die 1980s, oor siekte geskryf. Hy sê, ons moet aanvaar dat alhoewel die verlossing wat in Christus een werkelijkheid is, dit in hierdie leven steeds een verborgen karakter dra. Daar is mense en daar is en bly een onverklaarbare, een onverduidelijkbare spanning tussen die sogenaamde alreeds en die nog nie. Daar is al reeds so baie van ons waar. Daar is so baie goed wat reeds van ons geld. En toch het ons het nog nie. Ons is reeds skoon gewas deur die bloed van Jesus. Ons is reeds sy kinders vir wie hy sy lewe gegee het. Die koninkryk het reeds in Jesus aangebreek. En toch weet ons dat baie daarvan nog nie sigbaar in ons lewe is of in die wêreld rondom ons nie. En so skryf hy dan ook, ons is nog slechts in hoop gered en sien samen die ganse skepping uit na die dag van die openbaarmaking van die kinders van God. Dan sal genesing volkome wees. Dan sal het ons allemaal sy deel word. Intussen leef ons inderdaad in een tussentijd. Een tijd waarin ons samen die skepping sug, verwacht, uitzien na een nieuwe bedeling waar daar nie siekte en dood meer sal wees nie.
Ons is nog nie heeltemal daar. Daarom is siekte en dood en sonde nog steeds deel van ons. Sien, dit is moeilik om te verstaan. Inderdaad, mens kan het eintlik net verkeerd verstaan. Calvin was op een manier daarvoor bekend dat hij die kunst kon bemeester om met die strijdighede saam te leven. Daar is baie vraag wat dood eenvoudig nie klinkklare antwoorde het nie, sê Calvin. Dit is hoe dit is. En dan is het alsof hy rustig, iewers tussen berusting en opstand kan leven. Hy sou sê, daar is vir hom iets soos oorwinning oor die lyding te midde van ons lyding. Want sien, terwyl ons lees van die vrou en die dogtertjie wat genees word, lees ons ook van Job se worsteling en Johannes die Doper, wie sy kop op een skinkbord beland het. Want sien, die wereld sonder siekte, die wereld sonder dood, lê in die toekoms. Ons is nog nie daar nie. Die ganse skepping is inderdaad op pad sien toe. Ons weet het reeds, maar ons is nog tussen die alreeds en die nog nie. Nou, die bekende theoloog N.T. Wright sê die twee genesingsverhale in ons tekst is vir hom soos padtekens langs die pad. Nou, ons allemaal ken die rol van padtekens. Dit verskaf inlichting oor een mense bestemming. Ons weet die padteken is nie die bestemming nie. Dit vertel van, dit getuig van die ander plek van een bestemming. En wat Wright sê, wat die genesingsverhaal in die Bybel wil doen, is nie om te sê, niemand gaan meer siek word of dood gaan nie. Maar het vertel van een ander bestemming, dit vertel, geef ons een kykie in die bestemming van die plek waarin ons op pad is. Een plek waar daar nie siekte of dood mee is nie. Padtekens help ons om koers te hou, help ons om rigting te hou, maar bo alles, help het ons om moed te hou op ons pad na ewige bestemming. Padtekens dien as bevestiging dat ek op die regte pad is, dat ek op koers is. Juist in tye van siekte en dood, tye wat ek wonder of die goed om my sin maak, wonder of die tussentyd waarin ek lewe, hoe kan dit draaglik wees? Of daar hoegenaamde bestemming is. Maar dan sien ek een padteken en ek weet. Kijk, dit is een bykie soos wanneer ek in Johannesburg sou beland, en nou weet julle, nou weet ek, kom ons nou van Gobabis af, daar word bepaalde goed moos nou gesê oor mense van Gobabis se vermoe om te bestuur. Maar sê nou maar, ek is op pad lighawe toe in Johannesburg. Ek verdwaal helemaal in my kanonnen, en ek gaan stop by die vulstasie en ek vraag vir ou wat brandstof ingooi met die Gauteng nommerplaat. Jong, jy help my bykie met die pad lighawe toe, ek is verdwaal. En die ou kom en ek begin vir my verduidelik en hy sê hoe ek moet rij en so, en dan so eentje weg, dan kan hy in my oog sien. Ek het nie idee waarvan hy praat nie. Ek is heeltemal lost. En dan sê hy, vergeet het, ry achter my aan. En dan begin hy ry voor my uit. En al wat ek doen, is ek sit vastgenaal op sy brieklichte, op sy achterkant van sy kar. Daar is klomp goed langs die pad wat my aandag wil aftrek, groot en belangrike goed, maar ek kyk nie daarvoor nie. En as daai man sy brieklichte aangaan, dan briek ek. As sy flikkerlig aangaan, dan draai ek. Ek vraag nie. Ek volg hom. Ek vertrou hom. Ek is op pad. En so ry ons. En so ry ons. En so ry ons. Later begin ek wonder
Weet die man waar je naar jou pad is? Lei me niet dalk in een of ander lok vallen nie. Sê nou maar net die lughawe is aan die andere kant van die stad. En dan? En dan skielik staan daar een bord langs die pad wat sê lughawe. Sien, as Markus vir ons genesingsverhale opteken, dien dit as bordjies langs die pad. Die bord is nie die lughawe nie. Ek sou by die bord kom gaan stop, my bagasie aflaai, my paspoort en my kaartjie regkry, vir die vliegtuig wag. Dit sou dood en vinnig stupid wees. Die bord getuig. Die bord vertel van 'n ander werklikheid. En so is genesingsverhale ook. Dis nie bedoel om ons te vrywaar van siekte en dood nie. Maar het vertel van 'n ander werklikheid. Daarom troos het ons. Daarom bemoedig het ons in tye van siekte en dood. Die bord is langs die pad. Wat vertel van 'n ander werklikheid waar ons op pad is. Van 'n ewige bestemming is betroubaar. Ons is nog nie daar nie. Maar ons is op pad. Mens sou dit miskien ook een bietjie anders kon sê. Verhale soos hierdie is verhale wat vir ons help om deur 'n skrewe te kan sien wat binne 'n vertrek is wat toe is. Julle ken dit, daar is 'n plek wat ons wil weet wat binne kan aangaan, ons kinders veral. Vensterbank is 'n bietjie hoog, ons staan op ons tone om oor die vensterbank te loer. Daar is net 'n skrewe wat die gordyn oop, as ons loer daardeur en dan sien ons so ietsie. Genesingsverhale is precies dit. Dit geef vir ons 'n kykie, geef vir ons 'n glimps op wat vir ons in bewaring gehou word. Genesingsverhale wil troos. Dit wil bemoedig. Dit wil ons nie moedeloos maak nie. Dit wil nie sê, maar daar gaan nie meer mense gesond word nie. Daar gaan nie meer mense siek word nie. Dit wil nie sê ons moet ophou bid nie. Dit sê net, dit gaan oor meer as dit. Mense kan nog siek word. Mense kan nog doodgaan. Maar ons kan ook onsself en ons hoop op die Here stort. En ons kan glo dat hy ons lot kan verander. Ek vermoed natuurlik dat ons die tekst baie verarm deur aan mekaar te vra, nou, hoekom gaan daar mense nog dood? Hoekom word mense nog siek? Daar moet ons vir die tekst ook vra, hoekom lewe mense nog? Hoekom word mense nog gesond? Nie net die opwekking van Jairus' dogtertjie nie. Nie net die genesing van die vrou wat aan bloedvloei gelei het nie. Maar elke mens wat gesond is. Elke mens wat van verkoue herstel. Is teken. Is 'n bordjie langs die pad van 'n nuwe bedeling. Is 'n kykie deur die skreef in die venster, deur die gordyn van 'n nuwe plek waar daar gesondheid is, waar niemand sal siek word nie en waar die dood nie meer koning is nie. Elke dag is 'n stukkie lewe tussen angs en sekerheid, tussen die alreeds en die nog nie. Maar dit wil ons nie moedeloos maak. Dit wil hoop bring. Daarom onderstreep die tekst God se meelewing. Jesus se sympatie, sy empatie met mense in nood, met pad wat hy kruis. Dis glimpse, dis tekens van wie hy is, van hoe hy is, van waarmee hy besig hou. Dit onderstreep dat genesing deel is van God se herstel van 'n stikkende wêreld, 'n padtekenis op 'n pad van gebrokenheid in 'n stikkende wêreld. Elke keer wanneer iemand asemhaal, wanneer iemand gesond word, is dit 'n pad, jy kan ons daaraan te herinner, wie God is, waarheen hy met ons op pad is, na 'n heerlike bestemming, 'n koninkryk, waar daar vir siekte en dood en sonde geen plek meer is nie. Intussen word ons genooi om in die geloof voor Jesus te buig.
om aan hom te raak, om ons nood na hom toe te bring, om te bly bid, en in de totale verhouding van afhankelijkheid van hom te bly lewe. Want onthou, wat saak maak, is nie my geloof nie, nie my geloof in Jesus nie, maar my geloof in Jesus. Christus is die diepste inhoud van ons hoop, niks en niemand anders nie. Nie die dokters wat die vrou probeer help het nie, nie ons geloof nie, niks nie. Die gekruisigde Jesus is ons Here. En of ons gezond word, en of ons siek word, of ons bly lewe, en of ons doodgaan. Die opgestane Here het siekte en dood finaal oorwin. Daarvan is verhale soos hierdie teken, padtekens van. Ons enigste troos in lewe en in sterwe leed is nie in onszelf en in ons omstandighede nie, maar by ons verlosser, Jesus Christus, ons Here. Ek glo immers in God die Vader. Ek glo immers in Jesus Christus, die Here. En ek glo in die Heilige Gees. Kom ons bid saam, asseblief. Here, daar is mense wat na hierdie uitsending kyk, wat iemand ken, wat in die bed is met COVID-19 dalk, wat iemand aan die dood afgestaan het, en wat dalk met angst lewe, omdat hy of sy bang is om self siek te word. Dankie vir tekens, padtekens langs die pad. Padtekens soos Markus 5, wat ons troos en ons bemoedig op ons vorentoe pad. Tekens wat vir ons vertel wie U is, hoe U is. Dankie Here dat ons aan U kan glo, aan U kan vashou en kan weet. Daar is regtig nie iemand anders nie. U is ons hoop. Uit U hand lewe ons dag vir dag. Seën vir ons Here, dankie dat ons kan vra vir genesing. Dankie dat ons aan die klere mag raak. Dat ons genesing kan verwag. Alhoewel ons geen waarborge het nie, Here, weet ons dat om met U hand te lewe vir ons steeds die beste is. Dankie dat geloof nie prestasie hoef te wees nie, maar een leë hand wat ontvang wat U vir ons in gedagte het. Ons glo immers in U Here as ons Vader. Ons glo in U as ons verlosser, Jesus Christus, en as ons trooster, die Heilige Gees. Amen. Julle, kom ons sing volgende lied, my enigste troos, een lewe en een sterwe, leen nie in myself nie, maar in my verlosser, Jesus Christus. Kom ons sing. Mijn enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Die seel van die Heilige Gees, my kind van God die Vader laat wees. Sy onfeilbare woord is die Heilige Gees.
liefde bewaar hy mij. Ek behoort aan die Heere, net zo my wat voor hom kan schijn. Zijn veelbare woord is die gids wat ons leert, in sy liefde bewaar hy mij. Julle die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.